Namens die kerkraad net enkele afkondigings. Ek wil maar net weer onderstreep die saak rondom die Bybelverspreiding waarvoor ons vanoggend in die sakkies sal kollekteer. Jy het gelees op die groepie, of ek hoop jy het dit allemaal gelees, van die nood ook by die Bybelgenootskap, wat sy inkomste baie af is, en wat die riglyn is dat elke lidmaat per jaar R100 sy kollekte eintlik moet gee vir die Bybelverspreiding. So kom ons kyk of ons miskien die saak bietjie kan aanspreek. Dan is daar nagmaalsete. Ons gaan tee en koffie drink en daarna begin die nagmaalsete. Dit gaan nie noodwendig dalk 11:30 wees nie. Dit kan dalk vroeër wees, so almal wat bespreek het wat dalk wil huis toe gaan, moet maar dalk hierso so by 11:00 se kant al hier wees. Ons gaan net koffie en dan is die laerskool nie vanoggend katekisasie nie, maar die hoërskool het wel môremiddag katekisasie. Bybelstudie woensdagoggend 9:00 en dan die hemelvaartsdiens donderdag aand 6:00. Broeders en susters, dan neem ons vanoggend in die gemeente op as lidmate vir broeder Richard en suster Zetske Hudson en een dooplidmaat. Ons wil hulle ook baie welkom terug in die gemeente heet. Ons hoop dat julle ook werklik sal groei hier na Christus julle hoof en julle is dan ook baie welkom om vanoggend saam met ons nagmaal te gebruik. Baie hartelijk welkom. Dan verjaarsdag. Dinsdag verjaar suster Kobi Boshoff, as ook broeder Willem Barnard Junior en broeder Leonard Venter. Dan donderdag is dit broeder Bossie Boshoff, Vrydag suster Sari Elof, wat dan 83 is, en ook broeder Jaco van der Walt. Ons wil vir hierdie broeders en susters allemaal baie hartelijk geluk sê met die verjaarsdag hierdie week. Ons bede is dat u ook die seën van die Here ryklik in die nuwe lewensjaar sal ontvang. Ons kan net so bly sit, dan sing ons vir Tannie Sari wat Vrydag 83 is die seënbede van Psalm 134 vers 4. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoor die heerlikheid tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met skrifberuiming 1:2, ons sing al drie die verse en daarna bely ons saam ons geloof. Yeah.
Kom ons bely nou ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan, uit die dood opgevaar na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou saam luister na die afkondiging van die Here se wet en dan antwoord ons uit Psalm 19. Psalm 19, die 6de en die 7de vers. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het, Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae met jou arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Thank you.
laat ons saam bid. Ons almagtige, ewige God en Vader, ons dankie, o Heere, vir die wonderlike genade dat U ons vanoggend weer saamgebring het as U gemeente. Ons dankie dat U nie in U toren oor die sonde die aangesig vir ons verberg nie, maar dat U vriendelike aangesig oor ons skyn. Dat U ons hier in die seën ontvang het, in U liefde en in U genade, en dat U deur U gees en woord met ons gemeenskap wil oefen, en dat ons in hierdie môre ook weer versterk kan word aan die nagmaaltafel deur die tekens van brood en wyn, deur dit heen by Jesus Christus ons verlosser sal kom. En Here, dat ons altyd so sal groei in die geloof na U toe, en dat ons 'n lewende geloof sal hê wat dankbaar lewe. Ja Here, dat ons nie 'n oordeel oor onsself sal eet en drink omdat ons onbekeerlik aansit nie, maar dat ons waarlik ons sonde sal besef, ons redding buite onsself in Christus sal soek en dankbaar sal lewe. Ons bid dan dat U naam in alles verheerlik word, U ryk kom, U wil geskied, want U is ons koning, U is ons Vader, U is ons Here, uit wie, deur wie, tot wie alle dinge is, aan wie die mag en majesteit, die roem en heerlikheid en eer behoort. Ons weet, ons staan in diens van U koninkryk. Het gaan nie om ons as kerk uiteindelik nie, maar die hoogste doel is die koms van U ryk en die uitdra van U evangelie. Gee dat ons dan ook so lig sal wees in die week waar ons beweeg, dat ons ons lig laat skyn in 'n donker wêreld, die lig van Christus ons verlosser, dat ons die goeie boodskap sal verkondig, dat daar redding en saligheid alleen in die bloed van Christus is. Lei ons dan ook, as ons die woord nou gaan oopmaak, om daaruit te lees en te oordink, dat dit suiwer tot ons sal kom, en dat ons sal toeneem ook in ons kennis en vertroue, en sal groei na Christus ons hoof. Versterk ons, bewaar ons, wees ons genadig, ons bid dit om Christus wil. Amen. Ons lees saam uit Lukas 5, vanaf vers 27 tot 39. Na hierdie dinge het hy uitgegaan en 'n tollenaar met die naam van Levi by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my. En hy het alles verlaat en opgestaan en hom gevolg. En Levi het 'n groot feestmaal vir hom in sy huis gegee, en daar was 'n groot menigte van tollenaars en ander wat saam met hulle aan tafel was. En hulle skrifgeleerdes en fariseërs het by die disippels gemurmureer en gesê, waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars? En Jesus antwoord en sê vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Toe sê hulle vir hom, waarom vas die disippels van Johannes dikwels en doen gebedes? So ook die van die fariseërs, maar u disippels eet en drink. Hy sê vir hulle, kan julle die bruilofgaste dan laat vas, solank as die bruidegom by hulle is? Maar daar sal daar kom, wanneer die bruidegom van hulle weggeneem word, dan sal hulle vas in daardie dae. En hy het ook aan hulle gelykenis vertel, niemand sit 'n lap van 'n nuwe kleed op 'n ou kleed nie, anders skeur dit die nuwe ook, en die lap wat van die nuwe afkom pas nie by die ouwe nie. Niemand gooi nuwe wyn in ou leersakke nie, anders sal die nuwe wyn die sakke skeur en dit sal uitloop en die sakke sal vergaan. Maar nuwe wyn moet in nuwe sakke gegooi word en al twee word saambehou, en niemand wat ou wyn gedrink het wil dadelik nuwe hê nie, want hy sê die ouwe is beter. Ons lees tot sover vers 34 ons teks, en hy sê vir hulle, kan julle die bruilofgaste dan laat vas, solank as die bruidegom by hulle is? Broeders en susters, ons ken vanuit die woord die fariseërs. Die fariseërs het
stelle reëls gehad bij elke een van die 10 gebooie, wat hulle gesê het, een heining om daar die gebod is, zodat jy nie daar die gebod oortree nie. So hulle het geweldig baie reëls en regulasies gehad, waar volgens hulle wou gehad het, die Oud-Testamentiese kerk, die volk van God, moet lewe, een lys van moeds en moenies. En toe kom Christus nou, en hy is een leermeester in Israël, rabbi, hulle sien hom as een leermeester. En hierdie fariseers het nou eindelijk gereken dat hy moet ons nou een voorbeeld vir die volk stel, om na hulle reëls te lewe, want hy het ook geweldige groot skares getrek om na hom te luister, na sy prediking. Maar uiteindelik het dit nie gebeur nie, hulle het eintlik vererg geraak vir hom, want hy hou hom nie aan hulle reëls nie. En stel hom nie in na hulle mening nie. En hulle reken maar hy en sy disippels stel 'n swak voorbeeld vir die volk. En dit is hoekom hulle by sy disippels kom met die vraag, hoekom eet en drink julle dan saam met tollenaars en sondaars? Nou die hele saak waaroor dit gaan, eerstens vir hulle is hulle voorskrif tot vas. Nou in die seremoniële wette was vas net voorgeskryf by sekere geleenthede, soos by die groot versoendag moes die volk gevas het. Maar die fariseers het 2 keer in 'n week gevas. Hulle het vir die volk voorgeskryf, maar julle moet elke maandag en elke donderdag vas. En hulle uitgangspunt was dat die vas, soos voorgeskryf op die groot versoendag, mos daaroor handel dat die volk hulle self verootmoedig voor God oor hulle sonde, sodanig dat jy nie eers 'n eetlus het nie. Maar nou het hulle as fariseers en leiers van die volk mos geweet, hierdie volk is 'n klomp sondaars. En hierdie volk oortree elke dag God se wet. En dit is hoekom hulle gesê het, maar die vas, soos wat in die seremoniële wette vasgestel het op die groot versoendag, dit is nie vir hierdie volk genoeg nie, hulle is te onheilig. Daar moet 2 keer 'n week deur hulle gevas word. 2 keer 'n week moet hierdie klomp sondaars, hierdie volk, hulle so verootmoedig, dat hulle nie eers lus het om te eet nie. Maar die tweede saak waaroor het vir die fariseers gegaan het, is dat die Here in sy wet beveel het in Levitikus 10 vers 10, dat daar moet 'n onderskeid wees tussen heilig en onheilig en rein en onrein. En nou weet Israëlse leiers mos, hulle as fariseers behoort aan God, hulle is rein en heilig, maar die tollenaars en die sondaars, hulle behoort eintlik aan Satan, hulle is onrein en onheilig. En wat kom Jesus nou doen? Hy kom eet nou saam met hierdie tollenaars en sondaars, hierdie onreinigers en onheiliges, en dan doen hy dit nou wraggies nog op een van hulle vasdae. Dit was seker 'n maandag of 'n donderdag dan nou. So hy het sommer 2 van hulle reëls oortree, gelyktydig. Want hierdie man Lewi, wat die ete gehou het, was toch een verachte tollenaar, hy was toch een verraaier, hy het vir die Romeinse oorheersers belastings ingevorder, en nou moet hierdie rabbi toch onderskei tussen heilig en onheilig, en die vas moet onderhou word. En dis die vraag, hoekom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars? En dan sê Jesus vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. En dan sê hy ook, kan die bruiloftsgaste, kan julle dan nou die bruiloftsgaste laat vas, solank as die bruidegom by hulle is? Nou hiermee gee Jesus hulle toe, Lewi is 'n sondaar, hy het die geneesheer nodig. Maar Lewi het radikaal tot bekering gekom. Toe Jesus om daar by sy belastingkantoor gekry het, waar hy vir die Romeine van die Jode belasting vorder, en Jesus roep om, volg hom, was sy reaksie,
Hy het alles verlaat en opgestaan en Jesus gevolg. Dit bedoel, hy het Jesus se disipel geword. Hy het nie net die belastingkantoor agtergelaat nie, hy het sy lewe en sonde en diens aan Satan agtergelaat. Die Heilige Gees het die geloof in Levi gewerk en dit is hoekom hy hierdie ete gereël het. Hy het 'n feesmaal vir die Here Jesus Christus tot sy eer gegee om hom te dank vir sy verlossing. En ook om sy vriende wat nog in die duisternis verkeer het die geleentheid te gee om die ware verlosser te ontmoet. En dan is die groot vraag, wat was nou op daai dag vir Levi gepas? Op daai heerlike dag? Moes hy nou net fokus op die sonde wat hy in die verlede gedoen het en vas daaroor treur in ooreenstemming met die fariseerse reëls van die dag? Of moes hy hom verbly en saam met die Here Jesus Christus en sy disippels feesvier? En wat het Levi gekies? Levi het gekies om te eet en fees te vier saam met die verlosser. En daarmee het hy dalk die oudstes en die fariseers van Israëlse reëls oortree, maar hy het nie die woord van God oortree nie. Want wat het die Here vir Adam en Eva in die paradys gesê? Hy het vir hulle gesê, hulle kan vrylig eet van alles behalwe een boom. Al die vrugte was tot hulle beskikking om te eet en te geniet. Hulle was vry om God se gawes te gebruik. En nou was Levi bevry van Satan. En die paradys het vir hom oopgegaan. En dit het beteken hy was vry om God se gawes te geniet en te gebruik tot God se eer. En moet hy nou op so 'n heuglike dag van sy bekering vas? Nee, dit sou skry teen die woord van God. Want daardie dag het Levi aangesluit by die erfenis van die bruilofsmaal van die lam. Die bruidegom was self daar teenwoordig. Kan julle die bruilofsgaste dan laat vas, solank die bruidegom by hulle is? Die bruidegom is self teenwoordig. Levi kry deel aan die bruilofsmaal van die lam in die ewigheid. Nou moet hy vas. Jesus sê, dis soos om 'n nuwe lap of op ou klere te sit of nuwe wyn in ou sakke te gooi. Net soos die lap in die ou saak en die ou sakke skade aan die nuwe sal doen, net so sal dit mos nou skade doen as daar in die hemel blydskap is oor 'n sondaar wat hom bekeer het. Maar op aarde word daardie sondaar beveel dat hy en die verlosser moet vas. Moes treur terwyl die hemel feesvier. Juig. En dit was Jesus se reaksie op die fariseerse mensgemaakte stelsel van boets en moenies. En hy leer wat geld, nie menslike voorskrifte nie, maar God se woord. Levi kan nie op sy verlossingsdag vas net omdat dit formalisties 'n maandag of 'n donderdag is nie. En so, volgens sommige mense 'n vasdag nie. Nou broeder en suster, hierdie reël wat Christus hier gee, geld ons eie lewe ook. Dit sê vir ons in die heel eerste plek, ons moet leef volgens die voorskrifte van die woord van God en nie volgens menslike menings en instellings nie. Daar is vandag vreeslik baie mense wat vreeslik baie goed glo, vreeslik baie menings het, vreeslik baie instellings het, maar ons moet ons in elke saak afvra. Is hierdie menslike menings of is dit volgens God se woord? Want dankbaarheid soos by Levi vir die verlossing in Christus is om God te dien met vreugde, te dank in vryheid volgens sy woord en nie in gebondenheid aan menslike reëls, tradisies, veranderings en instellings en sienings nie. Maar hierdie deel leer ons ook tweedens dat daar na God se woord 'n tyd is om te treur. En daar is 'n tyd om nie te treur nie. As jy moet treur, moet jy nie fees vier nie, maar as jy moet fees vier, moet jy nie vassteek by die treur nie. Daar is 'n voorskrif om te treur.
Die nagmaalsformulier maak dit duidelik as dit van verootmoediging praat. In ons voorbereiding vir die nagmaal, in ons lewe elke dag, moet daar dagelikse bekering wees, moet ons in verootmoediging oor ons sonde treur. Ons moet treur daaroor dat ons sondaars is, wat God elke dag oneer aandoen en om vertoren. Ek moet in berou en bekering treur oor my sonde, en dat my sonde gemaak het, dat Christus hom tot in die dood toe moes verneder het, ook in my plek aan die kruis. En dit, broeder en sister, is hoekom dit elke sondag en elke dag voorbereiding in ons leven moet wees. Voorbereiding vir die nagmaal, maar voorbereiding bo alles vir die bruiloftsmaal van die lam. Berei my elke dag in my leven daarvoor voor. Ek moet elke sondag in die kerk wees in voorbereiding om eenmaal vir ewig thuis te kan wees in die huis van die Here en om my voor God te verootmoedig. Moet nie net wel feest vier sonder om te treur nie. Leefie het ook getreur. Hy moes ook die sonde nalaat in bekering. Hy moes alles verlaat om Jesus te volg. En so, broeder en sister, moet ons elke dag die sonde in bekering nalaat. Ons moet dit haat. Ons moet dit wegvlug. Dit is toch die eerste been waar die katechismus ons leer van die dagelikse bekering. Maar nou moet ons nie by die treur vashak nie. Ons het ook die voorskrif om feest te vier. Jy mag nie op die punt kom soos sommige wat reken, ek kan die nagmaal gebruik nie, want ek is te sondig. Of dat ek sommer wegbly van die nagmaal, die feestgeleentheid, sonder 'n wettige rede, voor God. Want dan is jy soos die fariseer wat nie tot bekering wil kom nie, maar eindelijk in sonde wil volhard en dan vroom bly treur en die nagmaal vermy. Maar ware bekering is nie net die afsterwe van die ou mens om die sonde te haat en daaroor te treur en daarvan weg te vlug nie. Dis ook 'n hartlike vreugde in God deur Christus en 'n lus en 'n liefde om volgens die wil van God in alle goeie werke na sy woord te leef. En broeder en suster, in die nagmaal ontmoet ons juis ons verlosser. Ons sit juis vanoggend hier aan die nagmaal waar die bruidegom Jesus Christus self die gasheer is. Want dit is wat ons moet sien as ons aan die tafel kom aansit, ons Christus self die gasheer. Ons vier aan sy tafel saam met hom fees ter ere van hom omdat hy ons verlos het. Ons kan vry eet en drink aan sy tafel, want die paradys met al sy vrugte is vir ons deur hom geopen, en ons gaan eenmaal deel hê aan die bruiloftsmaal van die lam. En nou versterk die nagmaal ons juis op daardie pad in die geloof, om elke dag oor my sonde te treur, maar om ook elke dag in dankbaarheid, in lus en liefde, na God se woord en nie na menslike menings en my eie menings, en my eie sienings te wil gaan lewe nie, en goeie werke te gaan doen, dankbaarheidswerke na die wet. En daarom mag ons nie nou vas, maar moet ons nou saam met hom fees vier. Moet vanoggend saam met hom ons verlossing vier aan die tafel, en deur die tekens van brood en wijn by Christus ons verlosser kom. Maar volgende sondag, dan moet ek ook in die kerk wees, om hom in die erediens te ontmoet, want hy is self ook in die erediens teenwoordig, want die erediens is 'n fees. Ek kan nie net aan die nagmaal saam met hom fees vier nie. Nou is dit mos maar so, as hy nou vanoggend kyk, dan is hy meer mense vanoggend in die kerk, as wat daar gewoonlik op 'n sondag is. Maar as ons nie elke sondag in die kerk om fees vier nie, dan raak ons weer soos die fariseers, na my mening, ek kan nagmaal gebruik en dan is ek nou weer reg. Dan is ek nou precies weer met al twee my voete daar waar die fariseers is. So ek mag nie vas as ek moet feest vier nie. Ek moet om in die erediens ontmoet elke sondag. As ek nie hier in Potgietersrus is nie, dan gaan soek ek 'n kerk. Daar is baie gereformeerde kerke waar ek sondag in die erediens kan ontmoet en saam met hom feest vier en om eer en dank.
Ons moet dit doen en ons kan dit doen. Ons kan eredienst hou, ons mag dit doen en ons moet dit doen. En ons kan en mag nagmaal vier, want ons is bruiloftskinders op pad naar die bruiloftsmaal van die Lam, omdat Christus ons daartoe verlos het. Broeder en sister, kom ons sluit af. Ons moet waak om nie fariseers en skrifgeleerdes te wil wees. In wie se lewe my eie opinie en my eie siening die deurslag gee nie. Ons moet regtig lewe in die vryheid van Christus wat gebondenheid aan die wet is en Godse woord. Ons moet die sonde, die Satan en die ou natuur achterlaat en Christus volg. Ek moet nie wegblij van die feest van eredienste en nagmaal nie. Ek moet nie vas as ek moet feest vier saam met Christus en sy teenwoordigheid nie. Ja, treur oor die sonde. Ha dit, vlug in bekering daarvan weg. Maar lewe bly oor jou verlossing. Net soos wat die engele in die hemel daar oor verheug is. Moet nie na eie mening en gebruik geestelik vas. As jy 'n opdrag van God in sy woord het tot eredienst en nagmaal bywoning en nagmaal viering tot sy eer nie. Moet nie by die huis sit as jy moet feest vier en versterk moet word en die geloof in jou gewerk moet word en jy God in Christus deur die Gees in dankbaarheid in 'n hartelike vreugde, dat sy wil moet kom dien. Amen. Kom ons dank saam. Here, ons dankie vir u woord, wat skerp soos 'n tweesnydende swaard is, wat sny tot die lewe en sny tot die dood. Gee tog dat u woord in ons sal sny, tot die lewe en nie tot die dood nie, dat ons nie net sal treur nie, maar ook in blydskap fees sal vier, omdat u ons verlosser self in ons midde teenwoordig is, deur u woord en gees. Dankie, dat ons hier nou aan die nagmaalstafel kan kom ontmoet, waar u ons ook geestelik met u liggaam en bloed wil voed, deur die tekens van brood en wijn. Gee dat ons in 'n welbewuste gedagte sal aansit aan die tafel en weet u is hier teenwoordig en dat ons waarlik deur die Gees een sal word met Christus in hierdie sakrament. Here, dra ons dan ook elke dag van die week vorentoe. Seën ons, o Here. Lei ons op ons weë, bekeer ons dat ons ons kan bekeer en gee dat ons waarlik vreugde in u diens sal hê. Ons bid dan vergifnis van ons sonde. Ons bid dit met die wete dat ons niks verdien nie, maar alles bid in u naam alleen. Amen. Kom ons sing nou uit Psalm 118 vers 12 en 14 en daarna luister ons saam na die formulier van die nagmaal.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instelling woorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens met homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troostryk te vier, is het nodig om onsself vooraf reg te ondersoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfondersoek bevat hierdie drie hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Ons met die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome geregtigheid ons toegereken en geskenk is. Ons moet die oprechte begeerte met ons hele lewe dank aan God te bewys, opreg voor om te wandel en in ware liefde en eensgesind met ons naaste te lewe. Die so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal deel, maar hulle wat hardnekkig en sonder berou God se gebod oortree, eet en drinke oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, tovenaars en waarsers en die wat aan hulle glo, Godlasteraars en skeurmakers in kerk en staat, myn ediges en ongehoorsames, moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaars, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel in die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie, inteendeel. Ons kom juist omdat ons ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarom erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het echter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sonde en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword het en as sondelose lam die toren van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespyker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem en ons met sy seën gevul. Hy het helse pyn en smart en bange God verlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit weer deur God verlaat sou word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wijn telkens weer een versekering dat hy om in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy liggaam en bloed voed, as wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring, dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien, na die bruiloftsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet tot 'n volkome versoening van al ons sonde en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword.
Deur sy dood het hy vir ons ook die lewendmakende gees verwerf, wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde gees bind ons ook as lede van een liggaam in ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. Daarom het ons allemaal wat door die geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid en liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God door sy gees ons daartoe help. Amen. Kom, laat ons nou eers voor God verootmoedig en om gelowig om sy genade aanroep. Barmhartige God en Vader, ons dankie dat ons die troostryke gebeurtenis van u Seun Jesus Christus se bittere dood mag gedenk. Ons bid u gee deur die Heilige Gees se opregte vertroue in ons hart om ons al meer aan u Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop word en nie meer in ons sonde nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is en ons die kinders en erfgename. Help ons om onsself te verloon en ons heiland te bely en met verlange te wag op sy terugkoms wanneer hy ons in ewigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil.